Okay. En hulle begin daarso met 'n definisie wat sê die elektriese veld, en ons stel dit voor met 'n letter E, by 'n punt is die elektrostatiese krag per eenheidslading by daardie punt in 'n elektriese veld. What? Let's unpack it as we go. Okay, so when we are looking at the electric field, it means that you are looking at a space. Jy kyk na 'n plek en jy sê op daai plek sal 'n lading 'n sekere hoeveelheid krag ervaar. So at this point, so it has to do with distance, né? Op 'n sekere punt gaan 'n lading 'n krag ervaar. So at a point in a field, if I were to put an electron there, an electron has a charge, then that charge would experience this amount of force. So it makes a relationship between force, and it also takes into account that the bigger the charge, hoe meer gelaai 'n voorwerp is, hoe groter is die krag wat dit gaan ervaar. Verder neem dit ook in ag dat as jy iets nader aan 'n ding beweeg, dan ervaar hy mos 'n groter krag as wanneer jy iets verder beweeg. Is some of this ringing a bell? Dat die lading wat jy gaan insit, gaan die krag groter maak, of hoe naby jy dit insit, gaan die krag groter maak. This relates directly to Coulomb's law. Ons het net gegaan en van die goeders 'n bietjie verander. So, from Coulomb's law, we get this. Daai is die bekende gedeelte. Kom nou. En hierdie is die nuwe gedeelte. Okay, ek wil net gou vinnig vir julle daar wys. Daai hooflettertjie is lading en daai klein letter is ook lading, né? Ons het net altyd gehad Q1 en Q2. Hulle het hom nou net met 'n hoofletter en 'n klein letter. And then this part is the new part. Kom nou. And it's actually easier if I show it to you like this. Hy is hom so geskryf in julle boeke ook. What did we say? Ons het gesê die elektriese veldsterkte is die hoeveelheid krag per eenheidslading. Né? Do you guys see? As ek terug gaan na die definisie toe, dis die hoeveelheid krag per eenheidslading. The amount of force, no. The amount of force per charge. Wat ons kry. En as ons net hierdie gaan rondskuif, dan kry ons dit. Okay, en wat hulle toe gedoen het, is hulle dit gelyk gestel, en hulle het gesê, daai twee kanselleer mekaar uit. En ek gaan dit nou vir julle mooi wys in practice. Goed, so daar's twee verskillende goeders wat julle moet weet. Hulle word hier in julle boeke ook opgesom. Hierdie ene, wat ek nou vir julle gewys het, is die hoeveelheid krag per eenheidslading. And then also this one. That looks a bit like Coulomb's law, but it's missing some things. En sien julle het nie 'n F en jy het 'n E in. En al twee van hulle gaan op julle formuleblad wees. En ek gaan nou vir julle wys hoe om dit toe te pas. And it takes a little while to wrap your head around the difference between electric field strength and force. Maar ons gaan nou nog 'n paar voorbeelde uitwerk, dan gaan julle mooi daarby uitkom. Okay, I just also want to spend some time on this. Remember we said, let's say I have a charge here on the table. Hier lê 'n lading, iets wat gelaai is, lê hier op die tafel, né? As ek nou 'n elektron nader aan dit sit, gaan daai elektron mos 'n groter krag ervaar as wanneer dit weg is van dit af. Stem julle saam? Because it experiences a force per charge. But it is also related to distance. So onthou, hoe nader jy iets skuif, hoe groter is die krag en hoe groot is die elektriese veld. And if we jump back here, die pad terug, soontoe, het ons dit eintlik al hierso ook gesien. Kom ek wys vir julle die eenvoudiger is. Do you agree that at this point, the lines are closer to one another than they are at this point? Nee? Want hoe verder ons wegbeweeg, onthou hoe ver die lyntjies van mekaar af is 'n mate van hoe sterk die veld, die elektriese veld op daai punt is. And the further away you move, it's not like I can start drawing new lines there.
Nee? So hoe nader jy aan 'n puntlading is, hoe sterker is die elektriese veld daar. So daar is hierdie verhouding wat jy ook in ag moet neem. Dat hoe verder ons van die punt af beweeg, hoe swakker word die elektriese veld en hoe swakker word die moontlike krag wat jy gaan ervaar. Because those two relate to one another. Ja, of Coulomb se wet. Onthou daai twee lyk dieselfde. Coulomb se wet en die universele gravitasiewet. Okay, so when we are looking at electric field, we measure it in Newton per Coulomb. Hoekom? Want die definisie sê vir ons dis die hoeveelheid krag per eenheidslading. Krag is in Newton per lading is in Coulomb. Okay, and then they give us these graphs. En ek gaan eers hierdie ene en daai ene unpack en dan kan ons praat oor die middelstene. This one on the left hand side says, if the charge is bigger, then it means the electric field will be bigger. Maak seker dit maak vir jou sin, dat as ons 'n 1 Coulomb sweer het, en ons het 'n 15 Coulomb sweer, dan gaan die 1 Coulomb sweer nie so sterk veld om hom hê, soos die 15 Coulomb sweer nie. Do you guys agree? If the charge increases, it means that the electric field around it increases as well. Nee? En dan hierdie ene sê vir ons, hoe verder ons beweeg van dit af, hoe swakker word die elektriese veld. Maar onthou, hy werk nou met 1 op R kwadraat, en dit is dan die verhouding vir omgekeerd evenredig, daai een in die middel. Okay, kom ek wys julle 'n paar eenvoudige calculations, and you guys will see when we start with the calculations where we link electric field to force, it actually starts to make more sense. Maar wat julle net moet verstaan is, elektriese veld is iets wat kan 'n krag uitoefen. It's not exerting a force yet. It is an area where a charge can potentially experience a force due to a charge. So ons sit 'n lading daar neer en dan is daar 'n area rondom daai lading waar 'n tweede lading moontlik 'n krag kan ervaar as ons nog 'n lading sou insit. So it's almost like the potential that an area has to exert a force depending on how close you would put the other charge or how big the other charge is that you put into the system. Moet ek dit weer sê? Die elektriese veld is die area om 'n lading waar 'n nuwe lading moontlik 'n krag kan ervaar. Né? Ja. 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 Krag is tussen twee goed, né? Dan jy 'n punt en nog 'n punt. Okay? Elektriese veld het jy een ding. En om daai een ding is daar die potensiaal vir nog iets om daarin te kom. En daai iets gaan ons 'n krag daar ervaar. Né? And then later we're going to have two things, and both of them will have an electric field, and they are vectors. And then we're going to put something in there, and then that thing will experience a force. So dan gaan ons weer na 3 goed toe gaan. Maar vir nou, dink daaraan as een sweer, en daai sweer het 'n veld rondom hom, né? En ons gaan nou uitwerk hoe sterk is daai veld. Daar's nie nog iets wat nou 'n krag ervaar nie. Ons het 'n sweer en hy het 'n veld om hom. En ja. Ja, ons het hulle net in verhouding met mekaar gebring. So dan doen hulle iets met mekaar. Okay, die twee goed hou verband met mekaar. Ons fokus net op verskillende goeters. Woo! This is going to be a wild ride. Okay, goed, maar kom ons begin met lekker maklike goeters. Hulle sê vir ons by die voorbeelde, bereken die elektriese veldsterkte 5 cm vanaf 'n -5 picocoulomb lading. In other words, I have a -5 picocoulomb charge. It's mine. I have it here, né? Hoe sterk is die veldsterkte 5 cm van hom af? Ek sit nie iets 5 cm daar nie. There's not another thing 5 cm from there. I'm just saying that pico charge, 5 pico charge, has a field around it. And how strong is the field 5 centimeters away from the charge? Nee? So jy het jou ladingkie, daar's hy. En hy is negatief gelaai, so hier kom nou lyntjies in. Ooh, swak sketse.
0. Lyntjies in. En nou sê ek vir jou, as ek gaan, en ek merk hierdie punt, nee, oranje was 'n swak keuse. En ek merk hierdie punt, 5 cm van daar weg. What would the electric field strength at that point be? Daar lê nie iets op daai merkie nie. Ons wil net weet wat is die veldsterkte daar. Okay, so that's what we're going to do. But it's as simple as using K. K is the same one you have been using. Onthou pico is tot die mag -12. And you have to make sure that your distance is in meters. So jy moet omsit van centimeter na meter toe en onthou van jou kwadraat. Okay. Dan, baie belangrik, elektriese veld is 'n vector. And this direction will be the same as your arrows. So omdat ons gesê het dis 'n negatiewe punt, beteken dit mos as ek 'n positiewe punt daar sou insit, sou hy na hom toe beweeg. So that's how you determine the direction. Kyk weer mooi, nano per coulomb. And once again, there is nothing at that point 5 centimeters away. Maar daar gaan nou maar iets wees. Moet ons gou iets daar insit? Gaan dit vir julle meer sin maak? Nee. Okay, kom ons gaan eers aan. Ek gaan eers kyk na daai tweede voorbeeld nie. Ek is al geïrriteerd met daai dat hulle die verhoudings heeltyd doen. Jy skuif hom verder, jy skuif hom nader, maak seker jy weet hoe om daai te doen. Okay. Then the one at the bottom of the page, they say punt P is tussen twee ladings van positief 7 mikro en positief 3 mikrocoulomb soos in die skets. Bereken die resultante elektriese veld by punt P. Now, if you look at that sketch, please understand that this is a place. It is not an object. It's not an object, it's a point. How do we know the direction? How do we know the direction? It doesn't have a charge. It doesn't need a charge. We're looking at electric field. So remember, electric field looks at just one thing. Not two things. Just one thing. Okay. Maar kom ons vat hom van 'n kant af. Maar heel belangrikste is dat julle verstaan, daai ding wat ek met die blou pyltjie gemerk het, is 'n plek. Dit is nie 'n klein swart balletjie nie. It's a position. Got it? Okay. Now, forget about this part. How far is my small black dot from the positive 7 micro thingy? 60 millimeter. Okay. So I'm going to look at this and I'm going to say, I'm not substituting anything for that. That thing doesn't have a charge. There's a plek. Nee? It's a position. So it doesn't have a charge. I'm calculating electric field strength. I'm not calculating force. So ek gaan sê op daai punt, as gevolg van hierdie ding, ervaar hy 'n elektriese veldsterkte. Hoekom na regs? Hoekom is hy afstotend? Onthou, daai ding het nie 'n lading nie, maar ons maak asof dit 'n positiewe lading is. If you were to draw this, the arrows would have pointed away. Do you agree? Nee? So met ander woorde, hy stoot hom af, maar as ons kyk na die skets soos wat hy daar is, beteken dit sy effek op hierdie sy effek in hierdie area gaan na regs wees. In other words, in that position, it will be to the right. Daai hoeveelheid na regs. Almal by tot daar. Soort van?